Goeiemôre aan al ons luisteraars. Dankie dat julle ingeskakel het. Helpende Hand gesels vandag met Chanelle Retief, 'n geregistreerde dieetkundige en ook eienaar van Nutrifundi, spesifiek oor die belangrikheid van kleutervoeding. Nou, soos julle weet, het Helpende Hand 'n kosblikkie projek al van 2009 af en vir Helpende Hand is dit ongelooflik belangrik om na almal se holistiese welstand om te sien en dan ook spesifiek na die kind se fisiese welstand waar die voeding dan nou inkom. Ek is 'n mamma van 4 spruite en dit is ek is baie passievol en ek dink dit is ongelooflik want ek sien dit in my eie kinders hoe hulle voeding, hulle optrede en hulle gedrag beïnvloed. So baie welkom. Dan ook baie welkom aan Renee. Sy is Helpende Hand se adjunk uitvoerende hoof kommunikasie. Baie welkom en ja, ek kan nie wag om te hoor wat jy alles vir ons kan leer nie. Chanelle, kom ons skop sommer af en ons hoor gou-gou 'n bietjie. Vertel ons so 'n bietjie meer van jouself, jou loopbaan en wat jy elke dag as dieetkundige doen. Okay, baie dankie vir die geleentheid om hier te wees vandag. Ek's baie opgewonde om met julle te gesels. So, soos wat jy genoem het, ek is 'n geregistreerde dieetkundige en ek het al amper vir 10 jaar, ek het begin werk in 2012 en ek het vir omtrent 8 jaar in 'n staatshospitaal gewerk. So ek was definitief bietjie in daai area vir lank betrokke gewees. So en toe het ek nou so onlangs so 2-3 jaar terug my eie praktyk by eie privaat praktyk begin en toe nou 2 jaar terug bedank by die staatshospitaal en werk nou net vir myself. So ja, soos julle weet is ek 'n dieetkundige, maar ek voel ook baie sterk daaroor dat alles saam werk in jou lewe. Ek kan nie verwag iemand moet net gesond eet en nie oefen nie of net oefen en nie gesond eet nie. Alles speel saam 'n rol. So ek is ook 'n hardloper. Ek het al 5 Comrades maratonne hier in Suid-Afrika gehardloop en ook 3 roads ultra mountain runs kan ons dit maar noem. So ek voel baie sterk oor oefening wat baie belangrik is saam met die gesonde eet en so aan. Saam met dit ook natuurlik ander goeters, probeer om nie te rook nie, om probeer om nie te veel te drink nie. Al daai goedjies is baie belangrik sou ek sê. En dan net in my daaglikse lewe, ek het nou onlangs begin my eie privaat praktyk in 'n privaat hospitaal. So daar werk ek baie in die ICU situasie. So ons sien baie daar die meer akute pasiënte. So iemand wat dalk, ons sê altyd ons voer die wat nie hulle self kan voer nie. So dit was byvoorbeeld iemand wat dalk in 'n karongeluk was en hy kan nie self asemhaal nie, so hy is geïntubeer of geïntubate en dan sit ons 'n buis in. Ek werk daai buisvoeding uit en ek sê hoeveel moet wanneer ingaan en hoe lank en al daai goedjies. Ook die aarvoeding werk ons uit of as iemand dalk in die hospitaal gediagnoseer word met diabetes om hulle sommer dadelik daarso al 'n bietjie te begin leer hoe om te eet en so aan. So dit is wat ek in die oggende doen en dan in die middag is ek by my buite in praktyk. So dit is waar ons konsultasies doen met mense, enigiets van gewig verloor tot gewig optel, tot ek sien vreeslik baie sportmense omdat ek in die sportkringe is. So baie mense wat dalk wil vinniger hardloop of wat wil hardloop en gewig wil verloor of dalk beter wil doen met die CrossFit of al daai tipe goedjies. Ek sien baie sulke mense en dan ook soos ek noem die diabetes wat nie weet hoe om te eet nie, mense wat gewig verloor, mense wat dalk sukkel met IBS, kinders wat nie weet maas wat nie weet wat of hulle in te pak nie, kinders wat allergies is vir sekere goedjies, so al daai sien ons op 'n daaglikse basis. Sjoe, so 'n trend in mond vol. Okay, en wat het jy laat besluit om as dieetkundige te praktiseer? Ek het nog altyd geweet ek wil iets in die mediese veld doen. Nog altyd geweet ek wil met mense werk. Nog altyd geweet ek wil nie net in 'n kantoortjie sit nie. Dit is definitief nie vir my nie. En nou van kleins af was die hospitaal vir my fascinerend en ek wou nog altyd in 'n hospitaal werk. So toe ek nou uit by die staatshospitaal is en my eie praktyk begin het, ek die hospitaal regtig baie gemis vir al die ICU en ek is baie gelukkig om te kan sê ek op die oomblik doen ek beide van daai die buite en die binne pasiënte is baie lekker vir my. Ek het wel ook besef dat kos is baie belangrik en in Suid-Afrika doen ons alles met kos. Vandat iemand gebore is en is 'n doop totdat iemand doodgaan en is 'n begrafnis, Suid-Afrikaners het kos. En ek voel dit is waar die gesondheidssituasie saam met die kos baie mooi mekaar inskakel. So dit klink nou 'n lekker vol lewe en 'n vol pak hier. Dit is maar alles ook maar jou roeping, né? Nee? Dit op die einde van die dag is wat jy graag wil doen. So ons is baie geëerd om jou te kan gesels vandag. Jy het 'n stelling gemaak wat sê jou eetgewoontes bepaal jou toekoms. Wat het jy bedoel met hierdie stelling? Kan jy vir ons 'n bietjie meer vertel?
Ja, definitief. So ek voel kos is lewe en dit kan vir ons goed en sleg 'n reaksie of 'n situasie veroorsaak. So as ons wanneer ons jonk en klein is en ons eet gesonde kos, dan kan ons gesonde volwassenes wees. As ons ongesonde kos eet, dan sal ons ongesonde volwassenes. So ek dink van kleins af is dit baie belangrik om gesond te eet sodat ons later in die lewe nie sukkel met kroniese siektes soos diabetes en sukkel met ons gewig en hartkwale en al daai tipe goedjies nie. So ook baie belangrik is daar 'n verskil tussen om vir iemand kos te gee en om vir iemand die regte en genoeg kos te gee en gesonde kos te gee. So vir die voorbeeld wat ek wil gebruik is as ons dink aan 'n suiwerm. So 'n suiwerm kan oorleef met blaarslaai, maar dis nie te sê hy gaan groei soos wat hy moet nie. Dis nie te sê hy gaan ontwikkel soos hy moet nie. En ons weet ook hulle spin baie minder as hulle op 'n blaarslaai dieet is. Waar as ons dit miskien vergelyk met iemand of met 'n suiwerm wat moerbeiblare kry, hulle spin baie beter, hulle ontwikkel baie beter. En as 'n mens dink so ietsie met so 'n klein wurmpie, hoeveel nie te meer het dit 'n effek op 'n mens nie. Ja, dis is interessant. Ja, dis 'n oulike manier om ons kinders op te verduidelik. Ja. Jy weet hierdie een eet nie, en jy sê jy nog nie kan spin nie. Margalei, sal jy vir ons 'n bietjie meer vertel vir ons luisteraars net oor die kosblikkie projek en die helpjag projek en hoe dit ook dan nou ons behoeftige kleuters lewens beïnvloed die Helpende Hand? Ja, en hy, Helpende Hand, het in 2009 die kosblikkie projek van stapel gestuur. Dit het bloot gegaan daaroor dat ons kleuterskole wil ondersteun met voedsame kos vir kleuters. Ons weet ook nou, veral soos met die COVID, die pandemie het regtig 'n groot finansiële impak op ouers en die samelewing gehad. En nou kan jy vir jouself dink, daai kindertjies, as die ouers nie werk het nie. So ons probeer regtig om met die kosblikkie projek, probeer ons om kleuterskole finansiëel te ondersteun en dan ook riglyne te gee van wat 'n gesonde eet wyse of leefstyl is. Ja, so ons voed tans 8000 kleuters met ons kosblikkie projek, maar die behoefte is 12000 kleuters. So daarom het ons ander inisiatiewe soos die Stop Hongerveldtog en die Helpjagveldtog van stapel gestuur. Spesifiek die Helpjagveldtog is waar ons die publiek aanmoedig, die jagters, aanmoedig om dan vir ons te gaan jag of as hulle gaan jag vir ons 'n bok te skenk en dan daai vleis verwerk, laat ons dan verwerk en dan skenk ons dit weer vir die kleuterskole. Proteïene is baie belangrik, dink ek. Chanelle, jy kan nog 'n bietjie meer daaroor sê. Ek gaan nou vir jou vra daaroor. Proteïene is baie belangrik, maar dit is ook baie duur. So, hierdie inisiatief werk wonderlik. Ons kon byvoorbeeld van dit ons die projek Helpjag spesifiek van stapel gestuur het in 2018 tot nou toe het ons al meer as 36 ton vleis kon insamel. So, ja, ek dink dit werk baie lekker en dit is baie gesond vir die kindertjies. Ja, nee, maar hulle hier by Helpende Hand glo ons om na die holistiese welstand van die mens te kyk. En in ons kwesbare groepe het ons dan nou ons kinders, ons bejaarde persone, ons persone met gestremdhede en natuurlik ons gesinne en geheel na wie ons moet kyk. En as ons nou praat oor die holistiese welstand, dan sê ons graag ons kyk na fisiese, kulturele, sosio-emosionele en geestelike armoede. So die kosblik en die Helpjag projek sê dan nou vul daai fisiese welstand van daai kind en bevorder dit en bemagtig hom dan verder te kan gaan. As mens nou so praat van die tonne vleis waarmee ons geseënd is die afgelope ruk, het ons dan natuurlik ook ons vennote, nê, wat ons met Helpjag help. En wat is jou social media vennote? Ja, ons het wonderlike mense. Jog, die mense se harte is oop. Ons media vennote is Wild en Jag en hulle doen vir ons ongelooflik baie. Samel ook vir ons vleis in en waar hulle gaan bemerk hulle ons. En dan het ons natuurlik ons drie ambassadeurs wat hart en siel in hierdie projek ingeklim het. Aan die begin het mens maar net gedink dis 'n gesig net om die projek te bemerk, maar dit was nie. Hulle is hart en siel. Adam Tas, Bakkies Botha en Appel. Hulle doen vir ons bitter baie. Ja, en so ook ander instansies soos Natshoot wat vir ons 'n skenk, Fasa Fund, foundation wat van skenk. So ja, ons is baie geseënd met dit. Ja, weer eens bewys dit net dat ons kan nie ons projekte doen sonder mense wat kennis het en mense wat dan natuurlik vir ons finansiëel kan ondersteun en met hulle bydraes ook 'n verskil kan maak, nie?
Goed, Chanelle, sê vir my, wat dink jy van hierdie inisiatiewe? Brei bietjie vir ons meer uit oor die wildsvleis. Dink jy dit is, ek weet hulle sê dat wildsvleis baie ryk is aan proteïene en ja, so vertel ons 'n bietjie meer van dit. Okay, so hierdie inisiatiewe maak my dieetkundige hart baie warm en baie bly, is baie goed om te hoor. So ek dink dit is soos ons nou gesê het baie belangrik, want kos op 'n jong ouderdom kan regtig 'n baie goeie of 'n baie slegte effek hê. En ek dink ons moet baie meer fokus om weg te beweeg van gaan ons die neeweffekte hê van slegte voeding of gaan ons dalk eerder die vrugte pluk van goeie voeding. Ek dink dit is regtig belangrik en dit is presies wat julle nou gesê het en wat julle doen. So dit is baie baie goed en baie ek is baie gelukkig om dit te hoor. So wat ek wil sê oor die wildsvleis is ek dink dit is baie dit is baie gesond vir kinders definitief. So as mens dink aan wildsvleis, dit is soos as ons dink aan mense. So 'n atleet versus 'n nie atleet wat dalk baie meer rondhardloop, baie meer gesonde kos eet, al daai goedjies, dit is dieselfde met wildsvleis. So in die natuur beweeg hulle baie meer rond, hulle eet baie meer natuurlike kos en hulle vitamiene en minerale in inhoud van die vleis is baie hoër, wat dan ook baie gesond is vir die kinders. En omdat hulle so baie rondhardloop en rond beweeg, is hulle baie, ons noem dit 'n maar vleis. Okay, so in Engels 'n lean meat. Ja. Wat eintlik dit bietjie mooi opsom. So hulle het minder vet in die vleis omdat hulle so baie rondhardloop en rond beweeg. En dit het dan minder van die slegte vet en die verhouding van die slegte en die goeie vet is baie beter in wildsvleis spesifiek, wat ook dan nou baie belangrik is vir kinders se ontwikkeling en veral ook hulle breinontwikkeling. So dit is baie goed om te hoor dat hulle deel is van julle projek. Ja, en ons het so 'n bietjie navorsing gedoen voordat ons met die projek begin het. Ag, en so 'n bietjie 'n stukkie statistiek, 'n rooi bol kan byvoorbeeld 10 kleuters vir 'n maand lank voed. Kudu 40 kleuters vir 'n maand lank. So, ja, dit is regtig daai inisiatief het regtig die kosblikkie projek op 'n ander vlak gesit. So dankie vir daai stukkie inligting. Dit is nou vir my baie interessant. Beteken ons is op die regte pad. Ja, dit is goed. Vir al 3 jaar besig, so sal hoop ons is. Goed, nou, daar is soveel kleuters tussen die ouderdom van 2 tot 6 wat as gevolg van finansiële redes in hulle gesinne dan nie die voorreg het om noodwendig elke dag 'n gesonde bord kos te kan eet nie. Die ouers kan nie op die tafel sit nie. Wat is die mees waarneembaarste gevolge wat jy kan sien, sigbaarste gevolge van so tipe probleem in ons samelewing? Ja, so ons sien dit regtig nog ons baie algemeen en dit kan gaan van ietsie kleins tot baie erge waarnemende of nie waarneembare tekens soos jy nou genoem het. So ons is geleer op universiteit, jy begin by die kop en jy eindig by die tone. En dit is regtig wat jy sien in die hospitale, in die klinieke, in ons kleuterskole ongelukkig. En as 'n mens dink van kop tot tone by ons by die kop begin, gewoonlik het hulle het baie min hare, so is baie min en kort haartjies en eil en bros. En as jy aan die haartjies vat, baie keer sal hulle sommer uitval. En dit is nie net een of twee nie, dis sommer sulke klossies hare wat sal uitval. Dis baie keer ook 'n ander tipe kleur. Kan 'n rooierige, breinerige kleur is. Ek sê nou nie almal met rooi hare is ondervoed nie, maar dit is snaakse kleur en baie ja, is baie vol. Gereeld, ja. En baie keer sal jy ook hier by hulle gesiggie sien, dit is bietjie ingeduik wat dan kan ook weet 'n teken wees van wanvoeding en ondervoeding. En ook definitief hulle, jy kan dit sommer sien, hulle het 'n ons noem dit 'n ou mens gesiggie. So hulle gesiggies lyk soos iemand wat al 50, 60, 80 jaar oud is, maar is eintlik op 'n kleuter of op 'n kind. So dit is nog ons ietsie wat ons sien. Baie kere kry jy ook hierdie kinders wat huil, maar daar kom nie trane uit nie. So en hulle is nie omdat hulle stout is nie, hulle is dalk net baie gedehidreer en daar is dalk net nie trane om uit te kom nie. Ook baie kere in hulle mondjies kan hulle mondjies baie droog wees, baie seertjies aan die kant van hulle mondjie. Ja, en dan ook baie keer is hierdie beentjies hierso baie prominent. Baie keer kan hulle magies geswel wees en ek dink in baie kere word die sê die ma en pa, maar my kind is nie ondergewig nie want kyk sy magie is vet. Maar dis nie 'n vet magie nie, dis eintlik van ondergewig. En dan natuurlik ook wat dan ook ons sien is kinders wat veronderstel is om te kan sit wat nog nie kan sit nie of veronderstel is om te kan kruip maar nog nie kan kruip nie. En dis nie net 'n maand of twee nie, maar dalk jare wat dit nie gebeur nie, want dan definitief ook 'n agterstand is. Ja. So dit is nou vir my baie interessant want ons het so rukkie terug navorsing gedoen ook hoe kan die kosblikkie projek oor die tandeel kan die kinders se tande en wat se invloed hongersnood of wanvoeding
op die kinders se tande het en ons het tot 'n gevolgtrekking gekom dat daar's nou natuurlik 'n klomp redes wat saam met dit gaan, maar eerstens is hulle maar baie hoë koers waar hulle ouers nie noodwendig die geld het om die medikasie te kan gee om daai hoë koers te breek nie. En dan tweedens dan nou wanvoeding, maar ek bedoel as jy nou praat van kruip en al daai tipe goed, mens kyk nie altyd na dit nie, so dit is nogal 'n is baie sigbare hartseer teken. Ja, en dit het regtig 'n effek vir die res van die lewe. Dit is hoekom ons dit nou moet soos wat jy net gesê het in my stelling, nê? Ja, dit bring ons eintlik by die volgende vraag, wat sal jy sê is die kort en die langtermyn gevolge van wanvoeding op 'n kind se fisiese en intellektuele vordering? So baie kere kan iemand dalk net vir 'n maand of 2 of 3 maande dalk nie genoeg geld hê nie en dis baie keer dan net korttermyn. Maar as dit langer aanhou, dan kan ons sit soos ons nou gesê het met die sukkel om te kruip, sukkel om te loop, al daai goedjies. So die korttermyn, ons sien baie kere dat hierdie kinders baie keer sukkel met hardlywigheid. So dit is ietsie korttermyn, maar dit het 'n groot effek op 'n kind. Hulle sukkel om te konsentreer as hulle honger is in die klas en as jy sukkel om te konsentreer, kry jy nie goeie punte nie, jy kan nie presteer nie, jy kry 'n selfbeeld probleem, so dit het nie net 'n effek daai dag in die klas nie, maar wel ook 'n effek 10 jaar van nou af in 'n raadsvergadering by jou werk waar jy nog steeds voel jy het nie daai selfvertroue nie wat begin het toe jy klein was. Saam met dit ook ystertekort is wat ons nog ons baie sien in Suid-Afrika en as jy ystertekort het is jy baie moeg. En as jy baie moeg is, kan jy nie jou sport doen nie, jy kan nie fokus in die klas nie, jy kan nie jou huiswerk doen nie. Hierdie kinders is ook partykeer baie beierig. Omdat hulle honger is en omdat hulle partykeer dalk skaam voel oor al hierdie wat met hulle gebeur en dat hulle beierig is dat hulle dalk nie vriende nie, dit nie vriende nie, hulle kan nie sosiaal ontwikkel nie. So dit het regtig 'n baie groter effek is wat ons regtig eintlik van weet. En dan langer termyn kan as hy ondergewig en oorgewig, ek dink wanvoeding in Suid-Afrika gaan albei kante doen, nie net ondervoeding nie, nie net oorgewig nie. Maar kan ons definitief later in die lewe ook sukkel met osteoporose as die kinders nie reg eet van kleins af nie. Ons sukkel met diabetes, ons kan sukkel met oorgewig, soos ek sê as jy ouer is, hartkwale, al daai tipe goedjies definitief. En ook kinders wat sukkel wat nie reg en gesond eet nie, sukkel ook met aandagafleibaarheid of die ADHD wat weer eens 'n groot effek het op later in die lewe en hoe hulle lewe sal uitspeel dan. Chanelle, ek wil sommer vir jou vra, jy het nou genoem byvoorbeeld van die ystertekort. Ek wil spesifiek by jou hoor, dink jy ons kos is voedsaam genoeg, die gehalte is goed genoeg om die nodige yster uit die kos uit te kry vir kinders met 'n ystertekort, of dink jy mens moet maar daai roete gaan dan van 'n yster aanvulling? So as 'n dietkundige is ons natuurlik baie lief vir kos en nie so lief vir aanvullings nie. So ons is geleer om nie spesifieke aanvullings te gee tensy dit nie getoets is en ons weet okay die persoon het wel 'n ystertekort of 'n vitamine D tekort of wat ook al nie. So ek sal nie sommer vir al my kinders net 'n yster aanvulling gee nie tensy ek weet hierdie kind kan nie vleis eet nie vir wat ook al rede. Partykeer is dit 'n tekstuurrede, partykeer is dit 'n smaakrede of wat ook al, dan sal ek daarin begin en kyk want die supplemente word ook nie altyd so goed in ons lyf geabsorbeer soos met kos nie. So byvoorbeeld die yster wat jy nou van praat is baie belangrik om te dink daar's sekere kossoorte wat die yster absorpsie kan inhibeer soos koffie en tee en ons is geneig in Suid-Afrika om koffie en tee saam met ons kos te eet en te drink. So as ons dalk net nie daai doen nie en net die kos eet, kan ons al klaar onsself en ons kinders baie help. Dieselfde gaan met as ons enigiets met Vitamiene C saam met yster eet of drink. So in plaas van die koffie en tee dalk klein bietjie lemoensap saam met ons aandete met die stukkie vleis eet net om te help om daai yster eerder geabsorbeer te kry. So ek sal eerder begin met daai roete en dan later as dit dan nie help nie of ons kry 'n toets wat wys die persoon is wel tekort dan kan ons die supplement of supplement roete gaan. Ja, nee, dis 'n interessante vraag want my kleuter is ook maar glad nie lief vir groente en die tipe goed nie. Ek dink dit gaan beter word as na 5. En ek sukkel. Verstaan dit is 'n storie om 'n stukkie groente in haar lyf in te kry en toe ek ook al die vrae in my kop gehad, kan ek is die aanvullings genoeg? En nou as jy se praat van die tekstuur en daai tipe goed, dit is nogal interessant want ek het nie eers gedink daaraan, miskien gril sy net vir dit of miskien is die kleur net nie vir haar. Ja, so dis nog 'n interessante beginpunt om te hê. In plaas van om dadelik die aanvulling of die supplement route te gaan.
Om eerder te kyk na so iets, om wel 'n bietjie mash of iets. Ja, en maak die kinders deel van dit. Vat hulle saam winkel toe, laat hulle kies wat se groente hulle wil hê. Dalk lyk die wortels net vir hulle lekkerder as die broccoli. Dis okay. So laat maak hulle deel daarvan. Nou, ons as Suid-Afrikaners is dan natuurlik baie lief vir kos en is altyd ons lekker om dit te praat. Ons hele lewe draai om saam wees en eet en kuier en die tipe ding. Nou, veral kos met room en suiker en die lekker lekker goed, bietjie so vinnig vul ook, nê? Want jy sê ook is nou klaar geëet. En net die broek se eerste knoop losmaak. Wat sal jy sê is die algemeenste voedselsoort wat ouers soms in hulle kinders se dieet insluit wat hulle dink gesond is, maar wat nie altyd as gesond beskou word nie, soos nou byvoorbeeld 'n melk of 'n Ja, ek dink wat baie ouers dalk hulle weet, suiker is regtig nie gesond vir ons kinders nie. Maar onbewuslik is dit nog steeds in die kind se dieet, want ons is in 'n baie gejaagde samelewing waar ons gou-gou vinnig stop by die winkel en gou-gou vinnig kos koop. Of ons is by 'n kinderpartytjie of ons wat ook al en voor ons sien sit ons per ongeluk daai suiker in ons kind se dieet in. So ek dink nie dit is die ouers doen dit as prins nie. Ek dink dit gebeur dalk net partykeer per ongeluk of ons koop dalk vir die kind koeldrank sonder om gou-gou vinnig net te kyk wat die etiket sê, hoeveel suiker is daarin, is dit oukei, is dit gesond vir die kind. So ek dink ons weet dit, maar ons doen dit per ongeluk nog steeds. Maar ek dink eintlik 'n baie belangriker vraag om te vra is wat sluit ons nie in nie. En ek dink as Afrika is ons baie geneig om te fokus op stysel en op vleis. Jy kry die Suid-Afrikaners wat hulle hele bord beplan rondom hulle stysel en dan kry ons Suid-Afrikaners wat hulle hele bord beplan rondom hulle vleis. En ek dink ons altyd is verkeerd. Ek dink ons moet ons hele bord beplan rondom ons groente. En dit is presies wat jy nou genoem het van jou kleuter. Dus ek dink ons moet die kinders betrokke maak daar. Ons moet vir hulle sê, eet soos die reënboog. Plak 'n prentjie van die reënboog op die yskas dat hulle elke dag een van daai kleure eet of een keer 'n week een van daai kleure eet. So maak dit dat hulle dit kan verstaan. En dan ons wil graag hê as jou bord, as dit jou bord is, die helfte van die bord wil ons graag hê moet wees groente en al die kleure van die reënboog. En ek bedoel nie noodwendig groente soos die aartappel en die patats en daai groente nie, maar wel want dit is ook gesond, maar ons probeer meer die wortels en die broccoli en die blomkool en die blaarslaai en tamatie en daai tipe goedjies. So begin beplan, vra vir die kind, watse groente wil jy vanaand hê? Wat wil jy slaai hê? Okay, kom ons maak 'n hoenderslaai. In plaas van om eerder te begin by okay, ons gaan rys eet. So ek dink ons moet meer ons weet ons denkwyse verander van ons begin beplan met die groente. Ja, want as jy nou sê ons gaan minder rys eet, my kleuter is baie lief vir rys en jy weet pink sous en ek besef dat dit is wat sy nie eintlik maar dit is wat sy geëet het nog van as sy klein is. Ja. Daar's nie iets anders wat sy wil byvoorbeeld gat nie aartappels en die tipe goed eet. Dis mens sukkel, dit is 'n sukkel en dit is so belangrik. Nou so gepraat nou van as mens nou gaan winkel toe gaan. Nou ek weet almal het hulle verskeie opsies vir winkels wat hulle graag koop en die tipe ding, maar daar's soveel opsies wat 'n mens in jou koskas vandag kan sit. En ek wil eintlik dit nou tweeledig vra hierdie. Wat sal jy sê is die belangrikste item wat elke huisgesin moet hê? Maar as mens nou praat van 'n huisgesin, kom ons deel ons sin. Ons sê nou ons behoeftige huisgesinne. Ek neem aan dit sal dalk dieselfde item wees, maar ons behoeftige huisgesinne en dan nou ons middelklas huisgesinne, ons gewone mamma en pappa, wat is die belangrikste item wat jy dink in daai koskas moet wees? Okay. So ek wil hê moet asseblief vir jou kleuter sê die pink sou stel nie vir die reënboog nie, maar jy sê kan dalk eerder beet eet vir die pink. So net om jou vraag te beantwoord, ek dink nie die kos hoef noodwendig duur te wees nie. Maak nie saak hoeveel geld ons het nie. Maak nie saak in watter klas ons inval nie. Jy hoef nie so baie geld op kos te spandeer nie. Daar's 'n algemene tendens wat mense dink gesonde kos moet duur wees of duur kos is gesond, wat glad nie die waarheid is nie. Inteendeel, baie van ons goedkoper tipe kos is eintlik baie gesonder. In Suid-Afrika is baie van ons gesonder tipe kos met hulle baie ekstra gefortify. So daar's ekstra vitamiene ingesit, ekstra minerale ingesit wat eintlik nie sleg is vir ons nie. Dit is goed vir ons. So ek dink wat ook belangrik is is baie keer in Suid-Afrika, ons gaan winkel toe en ons begin by die lekker goeders. Ons koop eers die chips en ons koop eers die sweeties en die koeldrank en dan koop ons oom en nou 'n tikkie geld vir die gesonde kos nie. So ek dink dit is belangrik is om te begin fokus by of te begin koop en te begin fokus by die gesonde goeders. So ons begin by ons varsprodukte, ons begin by ons groente en ons vrugte, maar ook moenie nou die eerste van die maand daar in die winkels invlieg en jy koop al jou geld op vrugte en groente en oor op jou is dit al vrot of af of wat ook al. So beplan mooi,
koop die vrugte en groente wat jy weet die kinders in jou huisgesin wel sal eet en kan opeet in daai tyd. Bly weg van die geblikte vrugte en die geblikte groente, dis onnodige uitgawes, dit is nie nodig nie. So ek sal sê vars vrugte en groente definitief baie belangrik vir die Suid-Afrikaanse gesinne. En dan as ons ook na die ander voedselgroepe kyk, byvoorbeeld die vleis wat ons nou van gepraat het. Ja, vleis is duur. Daar is ook alternatiewe. So ons kan byvoorbeeld boontjies in ons vleisgeregte insit om dit 'n bietjie meer te maak. So ek dink in die proteïen afdeling is boontjies en lentils en daai chickpeas definitief 'n goeie voedselgroep of voedselsoort om in ons huis te hê. As ook daar kan ons dalk bietjie kyk na geblikte tuna of sardines of so ietsie dalk vir daai middel van die maand. Ons nou sien die geld raak 'n bietjie min, kan ons dalk daai tipe sakpasresepte. Kan ons daai begin gebruik en dan by die stysels dink ek probeer wegbly van die wat baie verwerk is. So byvoorbeeld witbrood en breinbrood. Witbrood is duurder want dit is gewoonlik baie meer verwerk word en die verwerking haal ook die baie gesonde goed uit. So probeer wegbly van die baie verwerkte stysels en koolhidrate en doen eerder wat ons nou van gepraat het, die stysel groentes. So eerder die aardappels as die baie witrys of die doen eerder die patats of die mielies of die ertjies op so 'n manier daai tipe stysels in ons kinders se dieete inkry. En dan natuurlik die vet is ook kan baie duur wees en ons ook baie sienings rondom verskillende vet in ons dieet het wat ons moet gebruik en so aan. Maar probeer eintlik eerder net wegbly om met vet te kook. So gebruik stoom en bak en sulke tipe wat net in die oond bak, sulke tipe gaarmaakmetodes, dan hoef ons nie al daai vette te koop nie. Ons hoef nie al daai vet in ons kos in te sit nie en dan spaar ons sommer geld ook. Ja. Nee, goed, dis 'n lekker koskas daai. Jy moet seker van op ek wees 'n voorstander vir groente. So ek neem aan jy is dit baie lief om self groente te eet. Wat is die ergste geval van wanvoeding wat jy al gesien het? So ek kan nie onthou hoe oud hierdie dogtertjie was nie, maar toe jy nou vir my daai vraag vra, toe pop sy net regtig in my en ek onthou presies in die saal waar die hospitaal waar ek gewerk het, presies waar sy gelê het ook. En sy was verstel, sy moet seker 5 of 6 gewees het. Sy kon nie kruip nie, sy kon nie sit nie, sy het net daar gelê. En ons moet die armpies meet in die hospitaal om seker om te kyk of is die kind ondervoed, is die kind baie ondervoed, medium, daar's al hierdie verskillende terme in die hospitaal. En ek onthou, ek was vreesbevange om haar armpie te meet. Ek was bang dat maak haar seer. En as jy naby aan haar kom, dan het jy hierdie ou mens gesiggie gesien wat vir jou gekyk het en dit haar oogies het gesê help my, maar oogies het ook gesê moenie my vat nie. En dit was regtig, ek onthou haar en sy daai tyd in die hospitaal het sy oorleef. Sy is wel huis toe gestuur. Die sosiale werk of die social worker het wel na haar omgesien en seker gemaak sy is okay. Waar sy nou is, weet ek nie. En ek probeer om nie eintlik te veel aan dit te dink nie, want ons weet nie waar sy is nie, want dit is baie baie hartseer. En selfs al het sy daai hospitaal het oorleef en so aan, waar gaan sy wees oor 10 jaar? Waar gaan sy wees oor 15 jaar? So ek onthou haar, soos ek sê, haar oogies. Ek onthou ons, jy wil haar vashou, maar jy kan nie, haar lyfie is te seer. Sy weet nie waar sy is en wie sy is en energie soos dit nie. So daai prentjie sal definitief altyd in my kop bly. Ja. Ek moet sê ons het ook al 'n paar hartseer gevalle gesien aan kindertjies wat regtig swaar kry. En by die kosblikkie projek weet ons byvoorbeeld dat baie kere in die middag voordat hulle huis toe gaan, is dit die laaste bord kos wat hulle kry. En dit breek my hart, want ek het vier jong spruite en as ek dink hulle is soos rispes en permanent honger, en hoe sê jy dan vir jou kind daar's niks om te eet nie? Dit is altyd vir my baie baie sleg. Ja, hulle daag baie honger by die skool om verstaan hulle eet hulle die kosblikkie projekse kos en dit is dan al wat hulle dan kry die loop van dag. Ja. So dan kan jy dink in die COVID tydperk, was daai kinders nie by die skool nie. Dit was 'n groot probleem. Ja, ons het planne gemaak, ons het regtig probeer om en dit is ook 'n ding. Ons het in die COVID tydperk het ons nie net vir die kleuters kos gegee, ons het ook vir hulle gesinne gegee, want jy gee vir die kleuter. Ja, alles het oornag vir 4-dubbel. Ja, dit is regtig, maar met genade van bo en die ondersteuning van ons publiek het ons dit reg gekry. Ontbyt is die belangrikste ete. Is hierdie stelling waar of onwaar?
ek het so groot geword. Ek sien soveel nuwe tendense waar ontbyt nie meer nodig is nie. So wat is jou gevoel rondom dit? Ons lag altyd en ek mag dit sê want ek self is ook 'n millennial. So ons lag altyd en sê intermittent fasting is eintlik net 'n baie fancy woord om te sê ek skiep my ontbyt. Dis 'n millennial se manier om dit te sê. Dit is daarom nie waar nie, maar ek voel regtig dat daai stelling wel nog waar is in 2021. Ek dink ons moet net 'n bietjie weg beweeg van die tradisionele net koolhidraat ontbyt en dalk 'n baie hoë suikerinhoud ontbyt. Ek dink ons moet ontbyt is baie belangrik, maar in plaas van om hierdie ontbyt graan vlokkies te eet wat so baie baie hoog is in al die kleure en al die suiker en al daai tipe goedjies wat vir kleuters lief is. Natuurlik, wat weer eens nie die regte reënboog is nie. So ek dink dit is belangrik om miskien meer te beweeg na 'n snytjie roggbrood met 'n gekookte eier dalk. Of 'n vruggie en jogurt met 'n gekookte eiertjie of jy weet so ietsie van by. So ons leef nie meer in die tyd waar die kinders skool toe stap nie. Ongelukkig kan ons nie dit meer doen nie. Ek het beter lanklaas gehoor van iemand wat ek ken wat skool toe stap. So daai is besig om baie weg te beweeg. En selfs vir die kinders wat wel skool toe stap, dis baie keer baie nader. Ons het baie meer skole baie nader aan ons huise as heel wat jare terug. So die aktiwiteitsvlak het definitief verlaag. So ons kan nie meer al daai stysel en al daai suiker so vroeg in die dag eet nie. Ons het dit nie meer nodig nie. Ons gaan skool toe, ons sit selfs vir volwassenes. Ons werk in kantore, ons het nou vir 'n jaar van ons huis af gewerk. So ek dink ontbyt is baie belangrik, maar ek dink ons moet net bietjie die fokus skuif na 'n beter en 'n meer heilsame ontbyt. Ek verstaan. Ja. Ja, die pap is maar belaglik met marshmallows in elkaar. Maar dis lekker vir hulle, maar ek het nou vanoggend byvoorbeeld nie melk in die huis gehad nie. Dit ek dan nog my tweede opsie is dan ek gooi net vinnig twee kookeiers in. Chanelle, dit bring my ook by 'n volgende vraag. Ek en jy het so 'n bietjie gesels voor die paneelgesprek. Jy moet verstaan dat ons kostelike skole ek verstaan jy sê ons moet beweeg na dalk ietsie meer soos 'n jogurt en 'n maar verduidelik vir my is mieliepap nie voedsamer as 'n jogurt. Verduidelik vir my die konsep tussen 'n gesonde bord kos en 'n voedsame bord kos. Ja, natuurlik. Ek dink 'n mens moet wel kyk na elke individu en elke familie op hulle eie manier en wat hulle wel kan bekostig en weer eens wat hulle eet. Wat hulle help nie. Mens sê vir iemand om iets te eet en hulle wil nie dit eet nie of hulle hou nie daarvan nie of kan dit nie eet, is dalk allergies of wat ook al. So ek dink mieliepap definitief, soos ek nou gesê het, dit is in Suid-Afrika baie ekstra goedjies ingesit wat gesond is vir ons kinders. So daar's absoluut geen niks fout daarmee nie, maar weer eens moenie ekstra suiker, ekstra verkeerde goedjies by dit gaan sit nie. Ek dink ons absoluut niks fout met mieliepap nie. Ek eet self ook gereeld mieliepap. En dit is baie gesond, maar ek dink daar is definitief ander goedjies daar buite wat geadverteer word en kinders graag wil hê wat hulle sien dit by hulle maatjies wat dalk nie so gesond is nie en 5 keer die prys is van mieliepap. So dit is ek dink waar dit weer inkom. Dit hoef nie duur te wees om gesond te eet nie. En eier byvoorbeeld is van ons goedkoopste en ons gesondste proteïen bronne vir volwassenes en veral ook vir kinders. So ek is 100% gelukkig met mieliepap vir ontbyt, dalk 'n gekookte eier op pad skool toe of in die kosblik of so ietsie is 100% reg. Jy sien nou die eier, nê? Nou my kleuter eet hierdie wit. Moet ek sukkel om die geel. Is dit al right? Gewoonlik is dit andersom. So dit is definitief nie 'n probleem. Is dit okay vir nou? Sy is nog van die geel begin. Sy is nog geleer, sy weet dit is hierdie boog. Ag, dankie Chanelle, dit is nou regtig 'n voorreg om met jou te kan gesels oor hierdie goedjies. Ek het ook nou 'n paar tips gekry. Ek wil by jou hoor, het jy enige boodskap wat jy graag wil los by ons ouers en ons kleuters daar buite en vir ons ook? Ja, definitief. So by my praktyk, dit is nou wel in Engels, so ekskuus daarvoor, maar my slogan by die praktyk sê let your lifestyle be your legacy. En ek dink dit is verskriklik belangrik vir ons ouers en ook vir die onderwysers by die skole. Is ons kinders, ons vergeet hoe baie ons kinders opkyk na ons. Ons lag altyd vir die kinders wat die selfoon antwoord speel en sê ek kan nou prot niks in 'n meeting. Waar het hulle dit geleer? By hulle ma, by hulle pa. En dit is wel wat hulle doen met hulle eetgewoontes ook. As hulle sien die ma eet heeldag niks en vanaand eet sy 'n chocolate, dis wat daai kind ook gaan doen. En ek dink ons moet baie fokus om jy kan nie vir 'n kind sê eet jou groente, eet jou vrugte, maar jy sit en jy eet
5 snye brood vir ontbyt, maar daar is gesonde kos wel vir die kind of vir dit gebalanseerde bordkos vir die kind of jy ons gaan restaurant toe en die kind moet slaai bestel maar die ma bestel wat ook al sy wil bestel nie. Ek dink ons moet regtig fokus dat ons kinders lei met ons voorbeeld van ons ouers af, maar ook definitief van ons onderwysers af. Denk net soos wat die skool kinders of die maas vir die kinders kos inpak en die kosklikkies en daai goedjies kry, moet die onderwysers ook fokus. En ek sien baie onderwysers, ek het redelik baie onderwysers die laaste ruk gesien, volwassenes as pasiënte. En ek laat hulle kosblikkies pak vir hulself. Is goed vir hulle en is goed vir die kinders om dit te sien. Selfs in COVID, ek het al my pasiënte wat my corporate pasiënte wat nou nie meer in die kantoor werk en nou van die huis af werk. Hulle gesê, jy pak jou kosblikkie, al is dit net jou kantoor is nou die kamer reg langs jou. Pak dit, dat jou kinders kan sien, dit is die regte manier om hierdie te doen. Ja. Chanelle, baie, baie dankie vir hierdie sinvolle, insiggewende gesprek. Soos Renai nou genoem het, ek dink ons allemaal het 'n paar tips gekry vir die luisteraars, die wat ingeskakel het, baie, baie dankie. En as jy 'n verskil in 'n behoeftige kleuter se lewe wil maak, gaan besoek gerus ons webwerf om 'n finansiële bydrae te maak of wees kreatief en pak jou eie kosblikkie vir 'n kleuter. Helpendehand.co.za. Jy kan natuurlik ook die woord stop SMS na 45763. SMS se kos R2 en maak 'n verskil in 'n behoeftige kleuter se lewe. Dankie.